Na een lekker aanseris bij Kalahari Rest, pak ons gauw op en vang een lekker dip in die zwembad. Hierboven bij die zwembad kan ons die reception en bar heel eenvoudig uitgeleid. Nadat ons klaar geswem het, gooi ons vir die handdoeke in die kar en vat die pad na Griselda Guest Farm. Dus ik ben hier in Teras. Zo. En zoals ik het al heb gezien, is daar een mini op de dak. En dat is hier door. Dus ik heb een beetje een goed is. Door. Dus dit. Ik ben nu hier zo in. Mijn goed is. Dat is onderweg. Dit zit nu precies als hier. Dit is een ingang. Toiletten. Thank you.
Ons is op die patrijs. Ik kan niet aan het doen. Ons is op die patrijs. Hoe de f*** kom je hier af? Ik kan hem rijden. Waar is Mike? Is Mike weer af, is hij niet? Hij is Mike. Hij is Mike. Ja, hij is Mike. Dan weet ik iets voor. Waar is Mike? Hier achter, daarachter. Waar is Mike? Bully, ga bully! Woo! Daddy, I love it. Jezus, maar Mike het amper rij uit. Moet je gerij uit. Waar is Mike? Nee, ik weet niet waar is Mike nu. Mike is weer in die zandzaam. Waar is Mike? Daar is hulle drie nou bij elkaar. Bij elkaar, ja. Daar gaan Mike anders gaan.
Stafle mekaar. Ek van my raai hoe jy hom hoor hier. Ek van die mesing my. Ek het af in hier. Oh, do you know that? Yes, it's a different. Okay, if you check two me, plants there. Yeah, you see, if this. Yeah. This is male because of this fruit. Yes. It's very sharp. In the wild, this one. It's round. One. Yeah, it's round one, and you can even check the fruit. Oh, okay. Okay. And that one will grow now when the two. Will make a small plant now. This one. If they come together, yes. Will they make babies the seeds? Yeah. Now, do you still get new plants? The new plants, do they keep coming up here? Yeah. This kanki is so. Yeah. A small one with one leaf. Yeah. Thank you.
julle van die fossiele en ek wys dit graag en dan ry ons verder na baie mooi kokerbome en dolerie klippe. Ek vertel vir julle ook van dit en ek speel ook musiek op die klippe met 'n klip. Okay. En julle is welkom om video's ook te neem. Die Zolle-Vierse koloniale troepe. Nou gedurende 1904 het die Nama mense, hierdie brein mensies, het perde en beeste van die Duitse soldate gebyt. En terwyl die soldate toe die spore van die diere hier weer gevolg het, het die Namas uit daai klippe begin skiet en hulle logpaal gelê. Toe skiet hulle hierdie man dood, aan die ander kant die kop is ook 'n graf. Maar dit lyk vir ons hulle die mense begrawe op die plek waar hulle gesneuwel het. Maar die sien hier is geweldig hard vir 'n graf en die graf aan die ander kant is in sagte grond en hulle is in dieselfde skermutseling dood. Maar dit sê maar net, hier rus onder offisier Johan Splitgerber. Hy was gebore die 2de van die 11de maand 1877 te Vryenwalde. Dis in die distrik Danzig in Pole. En hy het geval die 13de van die 11de maand 1904 op die plaas Spitsbokke. So 25 jaar gelede het ek hierdie pad hier langs gebou. En terwyl ek hier op my trekker besig was, het my seun hier gespeel. Hy was so 10 jaar oud. Toe roep hy my van die trekker toe wys ek my so 'n stuk lei knip. Wat ek hier uit die pad het uitgestoot het. En dit het toe so merkies op die kant gehad. Toe kap ek het so op 'n kraak, toe val het op 'n stukkie fossiel oop. Wow. En toe bel ek my ou swaar, op daardie stadium was hy 'n dierkunde professor by die Universiteit van Stellenbosch. Toe sê ek van my, ek het nou 'n versteende kogelmander geraamte gekry. Toe lag hy, toe sê hy, nee, dis nie moontlik nie, 'n kogelmander is nog te jonk. Dit kan nie al gefossileerd wees nie. En toe hy nou weer hier kom, toe vat hy 'n stukkie fossiel saam universiteit toe, toe vra hy daar rond, en 'n sekere dokter Burger Olofsen het in sy departement gewerk. Toe sê dokter Olofsen vir my, dit is die mesosaurus, hy het sy doktersthesis oor hierdie fossiele gedoen. Yeah. En ek is so gelukkig, ek ken hom ook. En julle sien, hierdie diere het gelyk soos 'n klein krokodilletjie, met 'n lang bek, met lang dun tandjies, maar die tandjies was te swak om prooi te vang. Hulle het dit net gebruik om die kos uit die water te filtreer, soos 'n walvis. En ken julle Gondwanaland? Gondwanaland was die ou superkontinent. Miljoene jare gelede was Afrika, Suid-Amerika, Australië, Antarktika en Indië was een landmassa. En hulle dit Gondwana genoem. Nou in die suide was dit Gondwana en in die noorde Pangea. Nou hierdie diere, hulle dink so 320 miljoen jaar gelede was Suider-Afrika as 'n deel van Gondwana bedek met 'n dik ijslaag, soos wat die Suidpool maar vandag is. En so ongeveer 270 miljoen jaar gelede, toe dit warmer geword het, toe die ijs gesmelt, en dit het al die holtes op die kontinente gevul. En op daardie stadium was daar 'n vlak binnelandse meer oor Suider-Afrika en Suid-Amerika, met baie morasse. En hierdie diertjies het in daai vlaksee gelewe. 270 miljoen jaar gelede, dit maak dit van die oudste reptielfossiele wat nog ooit in Suider-Afrika gelewe het. Nou julle sien, hierdie diere het allongetjies gehad, so hulle het in die water gelewe en op land. Die kleinstes was 35 cm en die grootstes was 'n meter lang. Maar gedurende daardie tyd was dit die groot diere in die omgewing. Nou julle sien, dis my plaas hierdie. Maar sy bekkie het wegverweer. En daar sien ons die nek met die rugstring, met die ribbebene en sy stert het ook wegverweer. Hierdie diere het lang sterk sterte gehad, hulle was geweldige sterk swemmers, dink hulle. En daar sien ons die agterbeen met die boobeenpyp, die twee onderbeenpype, ons sien die vyf tone, ons sien ook die naels. En as ons hier naby kyk, sal ons sien hierdie middelste toon was uit litheid, hy was gebreek. Goed, daar sien ons ook afdrukke van ribbebeentjies. Met wervels, en hier sien ons afdrukke van wervels, daar is 'n afdruk van 'n ribbetjie daar ook, en hier is 'n stuk van 'n stert. Ons het hierdie fossielietjies alles hier naby gekry. Maar hierdie enetjie, dit is van die ander kant van hierdie heuwel af, en daar sien ons 'n afdruk van die nek, met 'n afdruk van die kop. En daar sien ons maar so, dat hierdie kop was geweldig sag. Dit het nie 'n goeie afdruk gemaak soos die wervels nie. Daarom dink ons, hulle het net die kos uit die water gefiltreer, soos 'n walvis. En julle sien, hier is nog 'n ander hier naby. Dit is die bose stuk van die stert. Die lyf was daaraan, maar ons sien die bene daarin nie. Ons sien net afdrukke. Hierdie diere het hier gelewe in die laat karboon era en in die vroeë perm era. En hulle dink met die baie plante in die water, kon die water op die seebodem 'n bietjie suur geraak het.
En na baie jare het die sier in die water uit die bene opgelos. Toe bly net die afdrukke agter. En dit is mos nou die rede waarom ons so baie fossiele het. Julle sien die fossiel, dit is die swak plek in die klip. Hy breek altyd oop op die fossiel want hy is hol. Maar my seun het hierdie klip langs die pad gekry. Dit was die heel eerste een. En ons het hom hier in sement gesit. Want hy is veiliger hier as naby die pad. Maar toe wys hy my merkies op die kant. Toe kap ek hom so op 'n kraak, toe val dit oop op hierdie eenetjie. Jy sien ons het die beste een eerste gekry. Nou daar sien ons die voorbeen. Met die boarmpyp. Ons sien die twee onderarmpype. Ons sien die vyf vingers. Ons sien ook die vingerlitte. Ons sien ook die polsbene. En hierdie is die spierbeeld van daai voorvoet en hierdie is die spierbeeld van daai voorvoet. Nou julle sien hierdie een is nou al oop vir meer as 25 jaar en jy sien geen verwering op hom nie. En die stert van hierdie eenetjie moet nog in die pad daar lê, maar ek weet nie waar om te soek nie. Maar julle sien, as julle kyk, hierdie dollerie klippe. Dit is geweldig hard. En hierdie krake het nie sand tussen hulle nie. So die spanning in die klip gee die resonansie. Julle reg, kyk maar begin. Ja. OK. Vader Jakob. When it hurts.
Lidrit, stop ons bij Karo's cottages voor een aand. Ons het in kamer 2 geslaap terwijl we Magielelink in nummer 3 geslaap het. Hier bij Karo's cottages is die seewee uitstekend vanaf die balkon bij die kamer. Die plek het ook uitstekende koffiewinkel wat een baie lekker breekje in mekaar kan slaan. I'm on the back. 'Cause I wanna buy.
And I don't know why. She told me it's not your fault. Na die laaste aand en Namibie pak ons hartseer op. Hierdie was ons staanplek geweest. Wat een mooie plek in die laaste aand en Namibie deur te doen. Maar vir nou vat ons maar die pad terug huis toe, totdat ons jy weer sien. I won't be there. I won't look back when you're gone. I won't think twice when you're gone. Don't hesitate to call me back, 'cause I won't be there. I won't look back. It's all about humanity.